dis dag 2 van die Jesus volgeling, lewe van 'n Jesus volgeling. Ons gesels bietjie oor liefde vir mekaar. Ek wil amper sê welkom hier in die ateljee, Wingerd ateljee langs die Oranje. Maar dit daar gelaat. Ons het 3 skrifgedeeltes wat ons oor hierdie gedeelte gesels wat eintlik ongelooflik is. In die eerste gedeelte kom Johannes 13, Johannes 15 en dan ook uit 1 Johannes. Nog Johannes 13, 34, 35 sê, miskien moet ek eers sê, in die Ou Testament kom die woord en hy sê, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. En hier kom Jesus en hy praat met sy volgelinge, sy disciples. Hy sê, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad. Moet julle mekaar lief hê. Hieraan sal die almal weet dat julle my disciples is. Jesus kom verander so bietjie die hoek. Hy sê soos wat ek julle lief gehad het. En dan in 1 Johannes 4 vers 12 sê hy, as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Ek wil ook gedeelte uit Johannes 15. Kom ons kyk bietjie daarna. Hierdie gedeelte, dis hoekom ek in die wingerd sit, want hy gaan oor, Jesus praat ook weer met sy disciples, met sy volgelinge. Hy praat oor die wingerdstok met hulle. Hy sê, ek is die ware wynstok en my Vader die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg, en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat dit meer vrug kan dra. Vers 4 sê, bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my bly nie. Sy sê, ek is die wynstok, julle is die loote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, maar sonder my kan julle niks doen. Hierin is my Vader verheerlik dat julle veel vrug dra, en julle sal my disciples wees. Wanneer die landbouer kom, dan is daar 'n snoeiproses. En hier baie keer die landbouer sny gewoonlik die voorste loot sny hy weg. Hy wil graag hier so naas moontlik na die ou loot sny hy weg. En so wil ons ook, ek dink aan, so wil Christus Jesus hê ook ons moet nader aan hom beweeg. Hy knip die voorstene af en hy wil hom altyd nader aan die hoofloot en die wynstokkie en die wingerdstokkie, want die wingerdstok is Jesus. Hy baie keer is daar, voel 'n mens dalk jy's 'n waterloot wat hier uit die ou stam uitkom. En daar's 'n voorbeeld van 'n waterloot wat uit die ou stam uitgekom het. En 'n waterloot wat uit die ou stam uitkom is nie vrugbaar nie. Maar wanneer dit gesnoei word en opgedring die volgende jaar, kan hy wel vrugbaar wees, want jou vrugbare loot is jaar 1 hout op jaar 2 hout en nie die ou stam uit nie. Kom ons reflekteer bietjie op hierdie Jesus volgeling van hierdie besondere gedeelte wat hy vir ons gee om hom ook op so 'n manier te volg.